Ja. Woensdag, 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 Woensdag. Qhubeke kaloku. Ndiyasembe ke qhubeke kaloku. Woensdag tjeko man, Woensdag tjeko dibra tjeko, Woensdag tjeko. Ah, ke se da ne Woensdag tjeko ke se xayilo se kwiqhayiya man. The sadness on fun. Ke se da xawrana man. Bra, wara guro da ho ha ti dan ai ha. Was so verlief. Ti dat man ai ha goe da ho ha di. Maar dit het nou nie gebeur nie. Die vroutjie het my eintlik net gebruik man. Nee, hulle kan gryp. Maar sy het my eintlik gewaarsku. Dis eintlik my fout. My wat ek en kwam man, my broer. Ek en jy ons pas nie. Ga dat moet daar aan tsako een of ander dit tsako nog net. En breek het uitgehaal. Om net seker te maak, want sometimes da glo jy maar ha. Maar wat die mense sê, money don't buy love, dis waar. Maar ek man, maar my broer, ek voel so sleg. Dis nou nie ek. Ek weet nou nie of ek die regte ding gedoen het nie. But ek het maar ook net besluit ek moet my vriendskap ook met haar eindig man. Ons moet maar die vriendskap ook eindig. Ja, die Woensdag moet ons die vriendskap eindig, alles maar net stop. En dat sal ek maar van voor af begin. Wil dit goed gebeur, ek is in die lewe. Baie ek belang aan. Sal net bietjie pyn, want ek het gevoel, ek het iets in my het gestreef na die persoon. Maar dit is so, nou van voor af. Ek is net liefdesteleurstelling gehad, gisterand ook nie mooi geslaap nie. Ek weet dan maar. En tog kry vir my 'n vroumens wat na aan my hart is, wat met my sal pas. Okay, bye. Love you and I'm out. Neske nona ichesa xaba. Konje sinang umwa bra. Le drami kam. Woensdag. Ja, dat kerk heb jas nang. Atanas ngwan uringa. Xa kunet oor die liefdesteleurstelling goed nou eintjie gaan goed. Maar ek is wel uit. Sal julle sê ek het even ook gewoon aan de man, ek het ook my man en my dogtertjie, vooral my familie, afgelope paar maande het ek hulle nie aandag gegee nie. Nou het is die maar so ek het ding het sak het eire aangaan. Maar toe wil ek haar mos nie gesê het nie, want ek het mos gedink ek het nou ietsie gekry. Maar nee, ek wou ietsie. Ek is by die werk, kaba. Ek is by werk. Maybe they go clear man. Maybe they go clear. So sille en die data het nou uitgegaan. Maybe they go clear. En get out of here. Dis wel by die werk, soos julle kan sien. Die dat het nou wat ek ingekom het is uit. Okay, ngago. So die vroutjie, ek sal ook met my Vrydag hier werk, maar ek weet nou nie hoe sal ons nou dit hier hanteer nie, maar hy geen steek het nie probleem nie. Maar ek het net alles gelos. Nou.